Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordenkingsuit Sowat gemeenteheid op hierdie prachtige woensdagochtend. Nou, het is regtig een baie mooi ochend buite. Klein bietjie koelerig, maar dan nie te erg nie. Windstil, so as jy nou nog nie buite was nie, gaan stappen eentjie, doen iets as jy kan, dis regtig een baie, baie mooi dag. Ons gaan voort met ons reeks uit, Hebreërs uit, en ons is by Hebreërs 13, die laaste opmerkings en seëngroet van vers 22. Ek pleit by julle broers, aanvaar hierdie boodskap van aansporing, want ek het maar kortliks vir julle geskryf. Julle moet weet dat ons broer Timoteus reeds vertrek het. As hy binnenkort kom, sal ek julle saam met hom sien. Groet al julle leiers en al die heiliges, die wat van Italië is, groet julle, die genade bly met almal. Dis wat so mooi op die einde as hy sê, ek pleit by julle broers, aanvaar hierdie boodskap van aansporing. En vriende, uiteindelik is dit wat die woord van God is. Die woord van God en die prediking daarvan is 'n aansporing. Dit kom spoor my en jou aan, dit kom bemoedig ons. Nee, juist in tye wat ons wil moed verloor, in tye wat het voel of ons wil opgee, in tye wat het voel of ons kan nie meer nie, is die woord van God een aanmoediging, een aansporing, om bly vast te hou aan Jesus, en om te weet, maar dit is Jesus wat het gedoen het. Hy het dit vir ons gedoen, hy is ons hoëpriester. As dit die een ding is wat jy moet onthou, dier die hele boek Hebreërs, ons het die hoëpriester, wat medelee met ons het, wat verstaan, en wat vir ons intree. So beleef dit volgend, as een stuk bemoediging, en een stuk aansporing. Amen. Vriende, ek het die prachtigste gebed gekry, die oulikste gebed, van Flora Larsen. Sy het dit geskryf, sodat nadat sy tot bekering gekom het, maar hoor hierdie mooi gebed, en dalk kan van ons, maar groot gedeeltes van dit saam bid, en ons eie lewe daaraan sien, he? So kom ons bid dit saam. Here, hier woon iemand in my, wat ek graag my lewensheils wil verbied. Maar as ek weer sien, is sy weer hier. Haar naam is Kruikie Roer My Nie. En sy sê, sy is deel van my persoonlikheid. Reeds aan my tienerjare af. Here, help my asseblief om van haar ontslae te raak. Ek is regtig nie trots op haar nie. Sy is so voor op die wa, en sy wil net altyd haar sin hê. Sy het onsigbare tentakels, wat na alle kante toe uitsteek, met die gevolg dat sy gedurig seer kry. Haar gevoelens word gekwets, haar selfbeeld word afgebreek, haar liefde, so sê sy, word verwerp. Maar ek kan nie altyd insien wat sy bedoel nie. Dit lyk eerder as hoe sy elke situasie met 'n vergrootglas bekyk om te sien, of het nie dalk 'n geleentheid vir seer kry bied. Dis asof sy haar kleinserigheid vertroetel. Sy neem aanstoot aan die onskuldigste opmerking. Sy beskou elke sweempie kritiek as 'n persoonlike aanval. Sy interpreteer elke skewe kykie of afgetrokke antwoord as 'n berekende belediging. Here, dit is onaangenaam vir my en my vriende dat ek so 'n onsmaaklike inwoner huisves. Ek het al probeer om haar my lewenshuis te verbied, maar as ek die deur in haar gesig toeslaan, glip sy by die venster in. Sy sê ek is onregverdig. Sy sê sy is al so lank deel van my lewe. En dit is nou net vandat die Heilige Gees in my woon, dat daar skielik nie meer vir haar plek is nie. Heilige Gees van God, vul asseblief nou elke vertrek van my persoonlikheid, so dat Kruikie Roer My Nie nêrens meer bly plek in my kan vind nie. Amen. Vriende, dan is daar gemeentelede vir wie vandag 'n spesiale dag is. Ons wil graag vir oom Ewald en tannie Trudy Strydom sê baie geluk met julle huweliksherdenking. 48 jaar getroud vandag. Wow, dit is baie spesiaal. Baie geluk julle.
En dan verjaarsdag kleiner Janko Becker, 6 jaar oud vandaag. En saam met hom verjaar Irma Potgieter, Werner Stapelberg en Marilyn Strydom. Baie geluk julle, ons hoop dis regtig 'n baie mooi dag vir julle. Onthou ook maar, dis nou die laaste dag wat die bestellings kan plaas vir Saterdag se inry ete, die beef burgers, chicken burgers, worsrolle, sausagerolle en dan sal pudding by. So jy kan asseblief by my bestel. Mense wil graag vanaand al die getalle hê want hulle wil die aankope gaan doen sodat alles gereed gemaak kan word. En baie dankie vir allemaal wat al klaar bestel het ook. Jo, ons het groot waardering daarvoor. Maar die rest van die spring gegou, stuur asseblief vandag die bestellings in. Baie dankie en mooi dag vir elkeen van die. Tot ziens.